Ons is dankbaar dat u opgestaan het en dat u die stem van die Here gehoor het en wat in u opgewek het om vanmorgen hier te wees en ons vertrouw dat die Here vir ons rijkelijk sal seën met sy woord vanmorgen. Nou ja, kom u sit net so, maak u hart stil en dan bid ons net saam. Here, soos die oog van die diensknecht gerig is op die hand van sy meester en die oog van die diensmaagd gerig is op die hand van haar meesteres. Here, so is ons vanmorgen stil voor u en ons oë is op u gerig, ons God en ons verlosser. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk van God onze Vader, die Here Jesus Christus, sy Seun, en dit word ryklik vermenigvuldig door die werk van die Heilige Gees, wat vanmorgen hier in ons midden is. Amen. Nou ja, vrienden, ons gaan vanmorgen saam lees, nie uit Handelinge 2 nie, maar uit Efesiërs 5. Handelinge 2 gaan oor die uitstorting van die Heilige Gees, en toe die Gees van God op hulle uitgestort is, het die omstanders moes nou daar gestaan en kyk, en toe sê hulle, nee, jette, hierdie mense is vol soetwijn. En hulle het nie verstaan wat gebeur nie. Maar terwijl ek nou weer hierdie boodskap deurgegaan het, het die Here in die week weer in my hart gewerk, om eerder Efesiërs 5 te lees. Ons gaan daar vanaf vers 1 lees, en dit tot en met vers 21. Efesiërs hoofstuk 5, vanaf vers 1. En as jy die plek oop het, bly net so sit, ons bid net die seën van die Here oor dit. Here, ons sê vir u baie dankie dat ons vanmorgen u woord, wat die waarheid is, wat lig is, en Here wat vir ons die lewe gee, kan kom oopmaak. En dankie dat ons kan weet dat ons die Heilige Gees van God in ons midde het, om dit vanmorgen vir ons te kom oopbreek, sodat ons dit kan verstaan en dat ons vanmorgen 'n keuse kan maak voordat ons hier uitstap. Ons dankie dat ons kan bid vanmorgen opnuut vir die predikantspaar en hulle gesinnetjie, vir elke ander een wat weg is met verlof, wat 'n bietjie gaan rus en ontspan. Ons wil bid dat jy hulle allemaal ryklik sal seën. Jy hulle sal weer vir hulle gelyk sal maak en dat jy hulle allemaal weer veilig sal terugbring by hulle huis. Maar Here, vanmorgen is ons hier met een doel, en dit is om te hoor die boodskap vanuit die woord uit die hart uit vir ons as mens. En ek bid en vra Here, dat ons sodoende vanmorgen deur u gees werklik waar vasgevang sal word, om die woord van die Here te hoor en te kan verstaan. Seën ons nou met die lees en die aanhoor daarvan, in Jesus naam bid ons dit. Amen. Efesiërs 5, die eerste vers. Wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders, en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het, en om vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Maar, hoerery, en allerhande onreinheid of hebsig moet onder julle selfs nie genoem word nie, soos dit die heiliges betaam. Ook nie gemeenheid en dwaase of lawwe praatjies wat nie pas nie, maar liewer danksegging. Want dit moet julle weet dat geen hoereerder of onreine of gierigaard wat 'n afgode dienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. Laat niemand julle met ydel woorde verlei, want daardeur kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid. Wees dan nie hulle deelgenote nie, want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig, want die vrug van die Gees bestaan
in alle goedheid en gerechtigheid en waarheid. En beproef wat die Heere wel behagelijk is. Mag ek verskoning vra om hier te onderbreek. Korintiërs staan daar, beproef alle dinge, en daar staan nie en behou die goeie nie. Beproef alle dinge, kom op punt, behou die goeie. Wat moet ons beproef? Vers 10 sê, beproef wat die Heere wel behagelijk is. Je kan nie nou een bottel brandewijn gaan uitdrink en gaan beproef, hoe is dit nie? Of gaan hoereer, of een moord gaan pleeg, of wat die geval ook. Beproef wat God wel behagelijk is. Dank je dat u mij verdraagt. Vers 11. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werken van die duisternis nie, maar bestraf dit liever. Want wat in die geheim door hulle gedoen word, is skandelik zelfs om te noem. Maar al die dinge wat door die licht bestraf word, word openbaar, want alles wat openbaar word, is licht. Daarom, sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode, en Christus sal oor jou skyn. Pas dan op dat julle nauwgezet wandel nie as onwijse nie, maar as wijse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, baie makkelijk, daarom moet julle nie, die Engels sê stupid wees nie, maar verstaan wat die wil van die Heere is. Wat is die wil van die Heere? Moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere, en sing in psalms, sing in julle hart tot eer van die Heere, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van onze Heere Jesus Christus. Belangrike woorde vers 21, en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Ons moet aan mekaar onderdanig wees. Net die volgende perikoop handel oor die vrouwe wat aan die mans moet onderdanig wees. Mans, julle moet julle vrouwens lief hê. En soos Christus die hoof van die gemeente is, dis 'n nuwe preek wat ek nou preek, hoor. En sodoende moet ons aan mekaar onderdanig wees. Hoe is ons as mans onderdanig aan ons man, aan ons vrou en aan ons kinders? Om vir hulle te sorg, om aan hulle behoeftes te gee, om te gee vir hulle wat hulle nodig het. Dan is ons onderdanig aan mekaar, en die vrou is weer onderdanig aan die man, en so meer. Ons gaan een dag, ander dag daar oor praat. Nou net daar, tot daar lees ons uit die woord van die Heere. Die 18e vers sê, moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Vriende, in die tyd waarin jy en ek nou lewe, is dit nou die einde van die jaar. Dis ons nou waar die werksfunksies afgesluit word. En by hierdie baie werksfunksies gebeur dit dat daar baie mense die alkoholiese drank gebruik. En by die funksies weet baie mense nie eers, waar is hulle perke nie. So lees ek van 'n man, hy was by hierdie werksfunksie en hy het so dronk geword, dat hy na die baas toe geloop het en vir hom gevra het, en waar werk jy? Jy sien, hulle is so besope, so dronk, en dan aan die ander kant is ons nou by die vakansietydperk. Mense breek weg, totaal, hulle gaan om te ontspan, en tragies kry ons dit, dat daar so baie mense is, wat nie sonder hierdie alkoholiese drank kan ontspan nie. Ons het gesien, 'n klompie jare gelede, in Mosambiek, daar by die Makaneta eiland, daar is omtrent so 7 plekke met kroe, en dan ry die mense net daar van kroeg tot kroeg tot kroeg, en hulle drink, hulle self dronk, dis al wat jy daar kan doen, of in die see te swem. En weer eens by hierdie vakansietye is mense so dronk, ek wonder of hulle dit ooit kan geniet, vriende. Wat jy sien, hulle raak so dronk, as hy oor een dansvloer loop, dan wen hy sommer die prys vir die beste dans, jy sien. Maar mense vergeet hulle waardes, asof daar geen God is nie.
En ons moet weet dat God staan nie in die tyd waarin ons leven op een berg en hy skreeu nieuwe profetie en hy roep uit hoe ons moet leven nie. Wat jy sien Hebreërs 1 vers 1 tot 3 is baie duidelik. Hy sê nadat God baie keer en op baie maniere in die oudtyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun, deur die woord van God. Wat hy as erfgenaam van alles aangestel het deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van die krag van sy krag, nadat hy deur homself die reiniging van ons sonde bewerk het, het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. So in hierdie tyd waarin u en ek lewe, vriende, praat God met ons deur die woord van die Here. En die Heilige Gees kom en hy kom openbaar dit. Daar in Efese was daar 'n tempel. Die tempel van Artemis. Dit is die godin van vrugbaarheid. Baie keer word ons so bietjie verwar met die tempel van Diana, wat ook daar was. Maar hierdie tempel van Artemis, 142 meter lang, 73 meter breed, 127 pilare en 20 meter hoog. En nou kom Paulus en hy skryf en hy kom sê vir Efese om hulle te onderrig hoe om as kinders van God op te tree. Met ander woorde, vir die kind van God is het belangrik om die waarheid te kan ken, en so vir u en vir my ook vandag, dat ons sal weet wat is die waarheid, en dis hoekom ons kom by hierdie Efesiërs 5 vers 18, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die gees vervul. En dis die tema van ons boodskap vanmôre, dronkenskap teenoor Heilige Gees vervulling. En ek bring hierdie boodskap vanmôre, in die begin kan ons maar sê van hierdie vakansietyd waar baie mense wegbreek, dat kinders van God die standaard van God se woord sal ken, en dat hulle in hierdie vakansietyd dit sal gaan uitlewe, en die tweede keer, tweede doel daarvan is dat somtijds is daar vrae in baie mense se gemoed en ook in kinders van die Here se gemoed met betrekking tot dit waaroor ons vanmôre gaan praat. Dat dit opgeklaar sal wees wanneer jy hier uitstap. Nou die eerste ene wat ons hier kry is 'n baie duidelike waarskuwing. Moenie dronk word van wyn nie, Efesiërs 5 vers 18. Daarin is losbandigheid. Jy sien dronkenskap is 'n hindernis en 'n vervalsing van om met die Heilige Gees vervul te wees. Soos lig en duisternis teenoor mekaar staan, Efesiërs 5 vers 8 tot 14. En soos wysheid en dwaasheid teenoor mekaar staan, Efesiërs 5 vers 15 tot 17. So staan is daar dronkenskap wat die duister is, wat die dwaasheid is, en die vervulling met die Heilige Gees, wat die wysheid is, en wat die lig is. Die vraag is, waarom drink mense hulle so besope? Dan vraag jy dit vir hulle, dan sê hulle nie, maar dat ons gelukkig kan wees. Is dit nie so nie? Hulle wil gelukkig wees, en hulle wil van hulle probleme vergeet. Kyk wat sê die Bybel. Prediker 3 vers 4, 'n tyd om te ween, 'n tyd om te lag, 'n tyd om te weeklag en 'n tyd om van vreugde rond te spring. Kan het ou wat dronk is van vreugde rond spring? As nie 'n manier nie. Spreuke 17 vers 22, 'n vrolike hart bevorder die genesing. Psalm 16 vers 11, versadiging van vreugde is voor die aangesig. Jy kan Matteus 5 vers 3 tot 11 oor die saligsprekinge gaan lees. Filippense 3 vers 1 en 4 vers 4 sê baie duidelik, verbly jou in die Here. Dis waar ons blydskap moet wees. En Lukas 2 vers 10 wys vir ons dit, dat die Here Jesus Christus is die groot blydskap. Vriende, alkoholiese drank bring nagemaakte geluk en is tydelike ontsnapping vir jou, vir die probleme in hierdie tyd, wat vir jou maar net groter probleme daarna gee.
Die tweede aspect wat ons hier sien, is die Bijbel veroordeel altijd dronkenskap. En wat het dronkenskap al veroorzaak? Oorloë, nasies teen nasies. Daar het al regeringsgeval na dronkenskap. Morele corruptie van baie levens. Denk een bykie nou die, dit wat hierdie week plaasgevind het, die motorongeluk wat die persoon daar, die man op die fiets doodgery het en een ander een ernstig beseer het. En wat was hy? Hy was besope gewees, dronk op die pad. En hoeveel ongelukke is daar nie? En hoeveel huisgesinne word nie vernietig en kinders word nie vernietig door drankbottels waarmee mense hulle mee besig hou nie? Wat is die definitie van hierdie dronkenskap? Dis die verduistering van een persoon se bewustzijn wat sy vermoë affekteer. Vriende, en wanneer ons na dronkenskap in die Bijbel kyk, dan sien ons elke keer, dis een prentjie van sonde en dis een prentjie van rampe. Noach is een voorbeeld, nadat hy hierdie groot werk van 120 jaar gedoen het, en die vloed oorleef het, gaan word hy dronk en daar word skandelik gehandel. Lot, wat vlug uit Sodom en Gomorra, en sy dogters maak om dronk, en hulle pleeg bloedskande. Ben-Hadad en die koning word dronk, en hulle moer. Belsasar het een dronkpartijkie gehou, en die afgode aanbid, en wat gebeur? Sy koninkryk word van hom al weggeneem. Jy sien, dronkenskap word geassocieer met afgode, word geassocieer met praktyke onder die heidene. En daarom veroordeel die woord van God, dronkenskap. Ek lees vir u Psalm 8, verskoon, Spreuke 23 vanaf vers 19. Hoor my seun en word wys en rig jou hart reg uit op die weg. Wees nie onder die wynsuipers nie, onder die wat as vraat hulle hart ophaal. Want een drinker en een vraat sal arm word en slaperigheid laat stikkende klere dra. Vanaf vers 29, luister mooi, by wie is ach, by wie is wee my, by wie is getwis, by wie is geklaag, by wie is wonde sonder oorsaak, by wie is dofheid van oë, by die wat laat opbly by die wyn, by die wat ingaan om gemengde drank te proe. Kyk nie na die wyn as dit rooiachtig gelyk, as dit sy glans gee in die beker, glad na binnen gly nie. Op die eind byt dit soos 'n slang en spuug gif uit soos 'n basilisk. Jou oë sal vreemde dinge sien en jou hart verkeerde dinge spreek. Vriende, dan kan ons nog paar noem, Spreuke 20 vers 1, Spreuke 23 vers 25, Jesaja 5 vers 11, Jesaja 28 vers 7 tot 8, Galasiërs 5 vers 19 tot 23, die sonde van die vlees, 1 Petrus 4 vers 3, die dronkenskap is die wil van die heidene, 1 Korintiërs 5 vers 11, ons moet ons nie meng met dronkaards nie, 1 Korintiërs 6 vers 9, of weet julle nie dat alle onregverdig is, en die koninkryk van God nie sal beerwe nie, nou sê in vers 10, moenie dwaal nie, geen hoereerder, of afgode dienaar, of egbreker, of wellustelinge, of sodomiete, of diewe, of gierigaards, en dan sê hy, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rowers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Duidelik is die skrif, en ons aanvaar dit as die woord van die Here. Maar vriende, die Bijbel beveel ook vir ons wyn aan. Eksodus 29 vers 40, Numeri 15 vers 5, Numeri 28 vers 7, die drankoffers van wyn. Ek lees vir u Psalm 104 vers 15, en dat wyn die mense se hart kan bly maak, om die aangesig te laat blink van olie, en dat brood die mense hart kan versterk. Spreuke 31 vers 6, gee sterk drank aan hom wat wil ondergaan, en wyn aan die wat bitter bedroef is. Jesaja 55 vers 1, hoe allemaal wat dors het, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom koop en eet, ja, kom koop sonder geld, sonder prys, wyn en melk. 1 Timoteus 5 vers 23, moenie langer water alleen drink nie, maar gebruik 'n bietjie wyn,
terwille van jou maag en jou herhaalde ongesteldhede. Dis ons nou die een wat die manne ons nou graag gebruik, nê? Dan weet hulle nie hoeveel is 'n bietjie nie. Johannes 2 vers 6 tot 10, die bruilof in Kana, nê, waar die water in wijn verander is. Ook een geliefde enetjie wat mense die dronkaards gebruik. Lukas 10 vers 34, en na hom gegaan, sy wonde verbind en olie en wijn daarop gegooi, hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp en hom na die herberg geneem en vir hom gesorg. Hierdie tekstverse word deur baie gebruik om hulle alkoholiese drank misbruik te regverdig. En daarom is baie mense onseker, en selfs kinders van die Here, hulle weet soms nie hoe om andere te antwoord oor hierdie dinge nie. Hoe sal ons nou weet wat is God se weg? Jy sien, vervolgens gaan ek vir jou 'n paar wenke gee. Dit is in die vorm van 4 vrae, wat as ons dit skriftuurlik eerlik beantwoord, dat het vir jou tot baie groot hulp sal wees. Die 4 vrae vandag is dan die eerste ene, is vandag se wyn dieselfde as in die Bybelse tyd? Kom ons kyk. Nou, na watter wyn word daarvan gepraat in die Bybel? En hoe vergelyk daar die wyn met vandagse wyn wat ons kry? Daar's 3 woorde wat ons kry in die woord van God oor wyn. Afrikaans het ons nou net die vertaling wyn in die Bybel. Maar daar's 3 woorde en ek gaan vir julle die 3 woorde gee en verduidelik. Die eerste een is, excuse toch, sikera, is Grieks. Lukas 1 vers 15. In Hebreeus is het shekar. Spreuke 20 vers 1, Jesaja 5 vers 1. En dit word vertaal as sterk drank. En dit het 'n hoë alkohol inhoud. En wanneer jy hier lees oor hierdie shekar, dan word hierdie drank word altyd in die Bybel afgekeur. Jy moet daarvan af wegbly. Jy moet nie daarmee te doen hê nie. Die tweede wyn wat ons kry op die woord is glukos, Grieks, ek sal dit seker dadelik herken, glukose in Afrikaans, en dit verwys na nuwe wyn, wat baie soet is. Handelinge 2 vers 13, wat ek vir u aangehaal het net nou, maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soet wyn. U sien in die Hebreeus is het tirosh, Spreuke 3 vers 10, Hosea 9 vers 2, Joël 1 vers 10, en is vars druiwesap, wat gauw gegis het, en daarom het hulle dit altyd met water gemeng. En dan die derde wyn wat ons kry, wat die meeste in die Ou Testament, sowel as in die Nuwe Testament gebruik word, is die Hebreeuse woord yayin, beteken kook of borrel. En dit kom van waar hierdie druiwesap geneem word, dan word het gekook en dan gekook totdat het 'n stroop is, of selfs tot 'n dik, soos 'n tipe van 'n pasta, so dik stroop, wat hulle dan gebruik het om te stoor. En hierdie kookproses het die meeste van die water laat verdamp, en dit het al die bakterieë doodgemaak, en daarom kon het nie gis nie. En hierdie stroop is met water dan gemeng, en dan gedrink. Grieks is die woordjie oinos, die sap van die druiwestok. En daarom verwys yayin en oinos na 'n nie-alkoholiese stroop, konfyt, pasta, wat na 'n kookproses gestoor is. Die Jood Mishnah, Aristotel, Romeinse historikus Pliny en die Romeinse digter Horas, almal van hulle verwys na hierdie nie-alkoholiese wyn. En die Grieke het hierdie stroop gevat, en die Jode, en hulle het dan gemeng, 1 gedeelte daarvan met 20 dele water, het hulle dan gemeng, en dit dan gedrink. Daarom sou daar alkohol in hierdie oinos gewees het, sou dit verskriklik baie laag gewees het, en daarom moest, om dronk te word, sal jy jou trommelvol moes gedrink het, en weer een keer trommelvol, en weer een keer, voordat jy enigszins een bietjie dronk sou geword het. Dus, die antwoord op die vraag is, is vandagse wyn wat ons kry, dieselfde as die Bybelse tyd, dan is dit baie duidelike nee. Omdat die wyn van vandag verskillend is as die van die Bybelse tyd,
Daarom zou die Bijbelse aanbevelings om wijn te drinken ook anders wees als vandaag. Baie belangrijk, vrienden, moet nooit weer komen om die Bijbel te kan gebruiken om jouw zonde van drankmisbruik te rechtvaardigen. Nie. Want jij is bezig om te dwaal, jij is op een verkeerde pad. Die tweede vraag wat ons hier krijgt is, is dit nodig? Is die drink van alcoholische drank van mij nodig? Baie mense gebruik Johannes 2, daar die Kanaan, die water wat in wijn verander is. Jy sien toe die Here Jesus daar by Kanaan was, wat was sy eerste woorde wat hij vir die mense gesê het? Gemaak die kanne vol water. Baie duidelijk, gemaak het vol water. Een duidelijke getuienis dat dit wat hij gaan maak, is hier die gemengde sap met daar die klaargekookte stroop, pasta, wat ook al. Die gasten noem dit oinos, water, wat by stroop in die water geplaas is, en daar is geen alcohol in daar die wijn gewees nie. Vrienden, stel jou voor, in vandagse taal, soos wat ons nou maar sal praat, die Here Jesus staan met een black label in sy hand. Stel jou voor, hy staan met een whisky of een brandewijn of wat se goed in sy hand. Wat se getuienis zou dit gewees het? Hy sal ons het nooit gedoen het nie. Daarom, die drankgebruik is nie nodig nie. Jy het nie nodig om te drink, om vrienden te maak nie. Vrienden, jy gaan die verkeerde vrienden kry. Jy het nie nodig om te drink, om een besigheidstransaksie te beklink nie. En daarom wil ik voor jou sê, wanneer jij als kind van God nee sê vir een drankie, word jij altijd gerespekteerd, al wys hulle dit nie altijd voor jou nie. En ek praat van ondervinding. Jy word gerespekteerd wanneer jy vir hulle sê, baie dankie, maar ek drink nie. Ek sla nie my hande daaraan nie. Dis ook nie nodig om te drink, net om ander gelukkig te maak nie. En ons gaan nie onder hy groepsdruk val nie. Is jy bekommerd oor jou populariteit? Is jy bekommerd oor jou, verskoon die Engels, die image? Is nie so nodig om saam te drink nie. Die derde vraag wat ons hier vraag is, is dit die beste keuse? God gee riglyne met betrekking tot die keuse. Jy weet, Aaron en die hoofpriesters mag nie wijn gedrink het in Leviticus 10 vers 9. Baie duidelijk. Die Here gee die riglyn, regeerders en konings mag nie wijn drink nie, Spreuke 31 vers 4 en 5. Wat gaan vandag in die parlement aan? As daar een president ingehuldig mag word, is die drankbottels is daar, dis op die tafels, hulle word bedien daarmee, dis teen die woord van die Here. Numeri 6 vers 2 tot 4 is die Nasireer belofte, waar daar die ene besluit om nooit weer die wijn te drink nie, heeltemal afgesonder vir God. Daarom, lieve kind van die Here, wat God wil dien, en wat vir hom 'n getuie wil wees, sou jy nog ou drankie neem, los dit, breek weg daarvan. Jeremia 35 vers 1 tot 19, die Regabiete het 'n gelofte met God gedoen, en gesê, ons sal nooit weer wijn gebruik nie. 1 Timoteus 3 vers 2 sê dit duidelik, opsieners in die gemeente mag nie wijn gebruik nie. En dan hierdie 1 Timoteus 5 vers 23 wat mense so makkelijk gebruik, moet nie langer water alleen drink nie, maar gebruik een bietjie wijn terwille van jou maag en jou herhaalde ongesteldhede. Duidelik, Timoteus het water gedrink. Dis wat hy gedrink het. En nou kom hierdie medische raad van Paulus af, om 'n bietjie wijn by die water te gooi en te drink. Vandag kry ons wel die alcohol binnen in ons medisyne, nee. Denk nou aan die hoestroop, alcoholics. Denk is 18% alcohol wat daarin is. Baie mense drink het graag al hoes hulle nie. So met ander woorde, dis daar vir jou geneesing. Die beste keuse is om nie alcoholiese wijn te drink nie. Om jou totaal daarvan af te distansieer. Die laaste vraag wat ons hier kry, is dit gewoontevormend? Weet, ons het goeie gewoontes wat vir ons goed is. Is goed om te bid, is goed om kerk toe te kom, is baie goed om jou Bybel te lees, is goed om te getuig en so meer.
maar dan kan je ook slechte gewoontes. Ons elkeen weet dat alcohol het 'n inwerking op mensen om gereeld en meer dit te gebruiken. Je hebt zeker al die gezegde gehoor, bottoms up, nee? Hy bottelse dopje wordt opgemaakt, plat getrap en hij wordt niet neergezet voordat hulle die bodem gezien het nie. Dis die uitdrukking. 1 Korintiërs 6 vers 12. Kijk wat sê Paulus hier zo. Alles is my geoorloof. Ik kan alles doen, sê Paulus. Enig iets. Maar niet alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof. Maar ik zal mij niet door iets laat oorheers nie. Nou kan ons het deurtrek na drank en rook en dwelms en noem het maar op. Jou selfoon in jou hand kan jy selfs deurtrek. Kan my nie daardeur laat oorheers nie. Daarom moet kinders van God die sonde en die potensiaal tot sonde altyd vermy. Vriende, ek weet nie wie van u al het daar tussen Oudtshoorn en Prins Albert die Swartbergpas gery nie. Nou as jy daar op die Swartbergpas ry, as jy daar bo op die berg kom, dan kry jy die afdraai na die hel toe, Gamkas Kloof toe. Nou dis 50 kilometer tot in die Gamkas Kloof en jy ry 2 ure lang. En daar is plekke waar die ou paadjie so nou is. Die berg is aan hierdie kant en die afgrond is aan hierdie kant. Jy moet baie mooi en voorzichtig ry. En wanneer ons daar, my vrou sê altyd, die dominee het daar 3 keer in die hel ingevat en 3 keer uitgehaal. Nou in elk geval, sy wil nooit weer soen toe gaan nie. Maar wanneer ons daar gery het, dan sê altyd gesê, Bokkie, kom weg van die afgrond, ry nader aan die berg. En dis precies wat ons moest doen. Ons moet wegbeweeg van die gevaar af. Heeltemal wegbeweeg. Ons het gery waar het veilig is. En dis wat ons in ons geestelike lewe ook moet doen. Daarom vermy drank, al is dit nie vir jou gewoonte vormend nie, kan het wees vir die een wat jou dop hou. Een drankie kan daar een alkoholis maak. Vriende, daar was 'n geliefde man gewees, daar onder 'n mosselbaai, en hierdie man op die dokterse aanbeveling, luister, op die dokterse aanbeveling, het elke aand, wanneer hy nuus kyk, 'n bietjie whisky en ys gedrink vir sy hartkwaal. En toe gebeur het dat hy in die hospitaal beland, en ek gaan besoek hom. En toe ek in die ICU instap, toe sien ek sy vrou staan by sy bed, en ek stap nader, en toe ek by die bed kom, toe sê sy vir hom, en sy noem sy naam, sê vir hom, sê maar Liefie, nee, Liefie, Dominee Kloete is hierso. En onmiddellik sê, skink vir hom ook 'n dop, skink vir hom ook 'n dop. En hierdie arme vrou word alle klere van rooi, so skaam kry sy. Vooraanstaande mense. Sy sê, Dominee, verskoon asseblief, maar hy het onttrekkingssymptome van die een drankie wat die dokter vir hom voorgeskryf het, wat hy gedrink het elke aand, wanneer hy nuus gekyk het. Hy het onttrekking simptome van dit. Vriende, as ons kyk na vrae en die antwoorde, dan kom ons baie duidelik by die besluit kom, dat het is nie vir ons voordelig om alkoholiese drank te drink nie. Iemand vra, ek drink so af en toe 'n bier, is dit verkeerd? Ek vra toe vir hom, wat denk jy daarvan? Hy sê wel, ek dink dit is verkeerd nie, maar het pla my. Ek vra, hoe jy daarvan om gepla te word? Nee, sê hy, ek hou nie daarvan. Ek sê nou, dan weet jy mos wat om te doen om nie gepla te word nie. Jy sien, ons moet wegkom van die alkoholiese drank, wat tot struikeling van jouself en ander mense is. Maar nou kom ek by die tweede gedeelte van hierdie boodskap. En dit is Efesiërs 5 vers 18 wat sê, maar word met die gees vervul. Vriende, wat is dit? Wat is die volheid van die Heilige Gees? Dis 'n bewustelike heilige lewe om altyd deur die gees te wandel. En dan ook dat die volheid van die Heilige Gees daar die vrug binne en deur jou na vore sal kom. Daai vrug wat jy so goed ken van
Galatiërs 5 vers 22, die vrucht van die geest van liefde en van blijdschap en van vrede en langmoedigheid en vriendelijkheid, goedheid en getrouwheid en zachtmoedigheid en van zelfbeheersing. En dan, lieve vrienden, hoe word hierdie volheid van die Heilige Geest verkry? En die eerste is, ons moet een dorst daarna hê. Johannes 7 vers 37, en op die laaste dag, die groot dag van die feest, het die Heere Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dorst het, laat hom naar mij toe kom en drink. Vrienden, wanneer ek een kind van God is, het ek een behoefte, het ek een verlange om met die Heere en met Godse saakse dinge bezig te wees. En wanneer ek bezig is met dit en ek lewe, dan kom ek by 'n punt uit, soos wat Paulus skryf vir die Jode, vir die Romeine, Romeine 7, ek kom by 'n punt uit, wat ek, dit wat ek wil doen, doen ek, kan ek nie doen nie, en dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek sommer automatisch. Wie sal my verlos in vers 25 van hierdie wet? Wie sal my verlos van hierdie toestand? En dan sê die Heere Jesus Christus, en vriende, elke kind van God kom by die punt uit na sy wedergeboorte. Nadat jy gered is, kom jy daar en sê, Heere, maar ek doe nog dinge wat ek nie wil doen nie. En dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek sommer net so. En wie gaan my verlos? Die Heere Jesus. En wat moet jy doen? Jy moet het dors sê om van hierdie toestand verlos te wees, en jy kom na God toe, en jy kom doen een volkome oorgawe aan die Heere, sê Heere, ek sit my op die altaar, nie meer ek nie, maar u, o Heere. Vriende, en dan, wanneer jy daar die dors het, na die heilige lewe, dan breek jy met sonde, 1 Johannes 1 vers 7, maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Vriende, soos wat God jou oortuig van sonde, so moet jy daarmee breek, om daar die dors in jou wakker te hou, en te hou dat jy in die geest van God sal wandel, saam met die Heere, en in die volheid van die Heilige Geest sal wandel. En jy hoef nie sonde te gaan soek nie, vriende. Die duivel wil graag, en jy moet op jou ashoop van sonde gaan krap. Dis nie nodig nie. Die geest van God is getrouw om vir jou te oortuig van dit wat jy verkeerd gedoen het. Jy sal het dadelijk weet, jy sal die onrustigheid in jou hart besef, en dis dan wanneer ek na my knie toe gaan en sê, Heere, ek is jammer oor hierdie saak, vergewe my, reinig my, verlos my, ek breek daarmee, ek draai my rug op dit en ek volg u. Jy moet breek met sonde. Die derde is, jy moet in jouself sterwe. Hy sê in Johannes 3 vers 30, hy moet meer word en ek moet minder word. Dit gaan nie meer oor jou nie. Jy is nie so oulike oukie en nie so oulike vroukie nie. Dit gaan oor Jesus. En hy moet meer word in jou lewe. En omdat dit te kan waarmaak, sal jy moet buig voor God en voortdurend deur oorgee om in jouself te sterwe. Nie Heere wat ek wil hê nie, maar wat wil u hê, moet ek doen. Hoe wil u hê, moet ek optree. Heere, ek wil soontoe gaan, is het u wil? Heere, lei my. God lei jou miskien op een ander weg. God lei jou na een ander besluit toe. God lei jou na een ander dorp toe miskien. Wat God se wil is, dit moet ons doen. En dan moet jy bid om die reiniging. Hy sê in Johannes 1 vers 7, en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Vriende, ons gaan buig voor die Heere. Ons gaan erken, ons gaan bely, ons gaan bid om daar die reiniging. Heere, hier is die sonde, neem dit weg, met wat? Met die doop? Nee, met die bloed van Jesus Christus. En Heere, reinig my, maak my skoon, was my, en lei my op u weg. En dan die derde, vijfde en die laaste en die belangrikste is, jy moet dit aanvaar deur die geloof. Moet nie dink, as jy hierdie dors het, en jy breek met die sonde, en jy sterf in jouself, en jy bid oor al die dinge, nou gaan jy die ritteltitskruin achter oorval, en wat ook al met jou gebeur, jy moet het aanvaar, deur die
geloof. Je moet God vertrouwen voor die werk in jou leven. Net soos wat jy die Here vertrouw het vir wedergeboorte en het aanvaard dat hy jou siel gered het uit genade, so vertrouw je God ook voor die vervulling met die Heilige Geest. Dank je Here dat hij dit voor mij gedoen het en dat hij in mij woont. Maar in Efesiërs 5 vers 18, maar word met die Geest vervul, het het te doen ook met voortdurende vervullings van die Heilige Geest? Dit is die vraag. Vrienden, ja. Hoe meer die Heilige Geest jou oortuig van zonde, en hoe meer jy oorgee aan God, en hoe meer jy bid voor die reiniging, hoe meer invullings vind daar plaas. Handelinge 2, is die disciples die eerste keer vervul met die Heilige Geest. Handelinge 4 vers 31, en toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Geest, en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Weer een keer. En daarom moet ik door die Geest van God wandel, en moet ik werkelijk waar doen dit wat die Here gee. Dis hoekom Galatiërs 5 vers 16 so belangrijk is. Wandel door die Geest, dan sal julle nooit die begeerlijkheid van die vlees volbring nie. Dis hoekom Paulus skryf in Efesiërs 4 vers 1, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Hier lê 'n vakansietyd voor ons, hier lê 'n kersttyd voor ons, hier lê 'n nuwe jaarstydperk voor ons. Dis jou en vir my verantwoordelikheid as kind van God, om te wandel waardig die roeping waartoe God ons geroep het, 'n heilige lewe as 'n kind van God. Kan ek jou vra, wandel jy heiliglik waardig voor die Here? Het jy daai ingesteldheid om dit te kan doen? Laaste plek, vrienden, wil ek vir jou sê, om te wandel deur die Gees is nie om geestelike gawes te besit nie. Van tale praat en profesie en gesondmaking, nee, dit is nie nodig om al hierdie goeders te hê nie. Heilige Gees gee hierdie gawes, sê die skrif, aan wie hy wil, soos wanneer hy wil, aan elkeen vir die bepaalde tyd en die toestand en die, waar jy ook al is. Tot eer van die Here, nie van jouself nie. Jy kan ook nie bid en sê, Here, gee my nou die gawe van gezond maken, gee my nou die gawe van uitleg van tale en so. Jy kan nie daarom bid nie, want die Gees van God gee dit aan wie hy wil. So dit het niks met geestvervulling te doen nie. Tweedens, die wandel deur die Gees is nie die lag in die Gees nie. Jy het seker al baie van dit ook al gehoor, nie. Die lag in die Gees, vriende, is eenvoudig net een ding, onbybels. Dis nie van die Heilige Gees, is van een totale ander gees. Die wandel deur die Gees is ook nie, verskoon die Engels, slain in the spirit nie. Met andere woorde, daar die oog ter oorval, daai trance waarin jy ingaan, daai ekstase, is nie van die Heilige Gees nie. As jy gaan lees in die Bybel van mense wat agteroor geval het, was dit nog elke keer 'n vervloeking gewees. Die wandel deur die Gees is nie 'n dronk toestand nie. En ons het dit nou gesien in die begin van die boodskap, dat dronkenskap is glad nie van God af nie. Daarom, lieve vriende, die Bybel beveel nie vir ons die alkoholiese drank aan nie. Die Bybel veroordeel dit, en God verwag 'n heilige lewe van ons elkeen. Weg van sonde, om weg te bly. Ons gaan nie kyk hoe naby ons aan die sonde kom nie. Ons gaan kyk hoe ver weg gaan ons. Ons gaan nie kyk hoe naby ons aan die afgrond gaan kom nie. Ons gaan kyk hoe ver weg gaan ons daar. En hierdie vakansietyd lê voor ons. Na soveel mense, ek nou die dag ry daar by 'n drankwinkel verby, net daar buitekant Brits, daar staan die trokke en bakkies, is hulle besig om drank te laai vir hierdie lang naweek. O, vriende, baie mense gaan hulle vergryp aan alkoholiese drank. Vanmôre moet jy die keuse maak. Gaan jy soos hulle doen, of gaan jy vanmôre sê, Here, 2022 gaan ek uit as 'n heilige man, heilige vrou, en ek gaan dit uitleef as 'n getuienis teenoor andere tot eer van die Here. Daarom gaan jy sensitief wees vir sonde
in hierdie tyd. Weet jy wat is het om sensitief te wees? Baie jare gelede vlieg ek saam met 'n man in 'n Cessna 1724 sitplek en ons het geland op Bloemfontein. En ons styg die middag 2 uur daar op, want ons moet voor 6 uur moet ons land in Mossel Bay en is 4 uur is 'n vlug. En toe ons daar opstyg, toe is het 42 grade in Bloemfontein. Nou, wanneer jy een vliegtuig opstyg, kan jy dit net teenoor een sekere grade doen, want as jy te erger grade het, dat jy te steil gaan, dan kan jy in een stol ingaan. Met ander woorde, ons noem het sommer die vliegtuig hang aan sy propellerkie, en dan, ek weet nie of jy het al beleef nie, maar dit is een verskriklike gevoel, en dan gaan die vliegtuig en dan tol hy so nie af naar die grond, en dan moet jy hom daar uithaal. Maar in elk geval, toe ons daar opstyg, en dan het die vliegtuig een waarskuwing, motorkie, hy skree, erger as 'n kleinkie, wat geknyp word, verskriklik, en hy sit hier by jou ore, en dit waarskie jou, hoor jy, daar is nie meer, ek weet nie wat sy Afrikaans, die lift op die vlerke, om hierdie vliegtuig in die lucht te hou, jy moet afgaan, jy moet spoed kry, en vriend, ons stuig daar op, en as jy die stok trek, om hoogte te kry, dan sê die hoeterkie, beet, en dan moet jy weer aftrek, en jy sit die hele tyd net so met die stierstok, in so mate, dat ek later aan vir hom vraag, hoor jy, denk jy, ons gaan oor die krachtdraad, of gaan ons onder deur die krachtdraad, dit is verskriklik, ons kry nie hoogte nie, want het is te warm, die vliegtuig kry nie hoogte nie, want anders te waarskie jy, jy gaan stol, en ek wil dit gebruik vanmôre as, waarskuwing, die gees van God gaan jou waarsku as jy naby die sonde kom, dat jy dan die keuse sal maak om weg te beweeg van die sonde af. Maak het jou voorneme om in hierdie tyd te wandel deur die gees van God. As jy gaan besluit om te dronk te word, dan gaan dit jou eie wil wees. Om heilig te lewe, gaan die gees van God in jou werk en jy gaan die keuse ook maak. My gebed is, dat jy en ek, wat sê ons as kinders van die Here, dat ons in hierdie tyd heilig sal lewe, wandel deur die gees, dat mense deur ons lewe, deur ons woorde sal hoor en sal sien, dat ons kinders van die Here is, wat ons distansieer van hierdie dronkenskap en allerhande sonde. Mag God ons help. Amen. Kom ons bid saam. Ons wonderlike Here, dankie vir u woord en die waarheid en dat het ons leer. En dankie dat u vir ons baie duidelik uitwys hoe ons moet optree van vandag af vorentoe, sou ons nie die kennis gehad het nie. Dankie vir die gees van God wat vir ons gaan lei en gaan begelei en dankie dat ons u kan vertrou om ons te trek voortdurend deur om te wandel deur die gees. En ek bid het vir elke een wat hierdie woord vanmôre gehoor het. Seën ons asseblief, Here, en word u verheerlik, u alleen, deur ons lewens. Amen.